is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen doodvinge, wat my kan skei van die liefde van die Heer. As God dan vir my is, wie sal hy kan teestaan, om nog beskuldigings teen my hand te bring? En as die Vader my in Christus vrygespreek het, wie sal hom kan keer as hy besluit om my te seën? Ek weet verseker, dat daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen doodvinge, wat my kan skei van die liefde van die Heer. As God dan vir my is, wie sal hy kan teestaan, om nog beskuldigings teen my hand te bring? En as die Vader my in Christus vrygespreek het, wie sal hom kan keer as hy besluit om my te seën? En ek weet. Ons kan saam met my blaai na Matteus hoofstuk 7. Matteus hoofstuk 7, en ons gaan daar saam lees vanaf die 21ste vers. Voordat ons lees, kom ons bid saam en dan dra ons ook hierdie diens aan die Here op. Hemelvader, ons kom eer U, ons kom loof U vir die voorreg om weer eens vanmôre by mekaar te wees, hier as broers en susters saam in U teenwoordigheid te verkeer. En is ons hartsbegeerte, Here, is dat U verheerlik word in alles wat ons hier doen, dat alles wat ons hier doen tot U eer alleen sal strek. Kom Here, kom spreek in ons harte in, kom breek U woord oop, kom spreek deur U woord. Ons kom vra dit in die wonderlike naam. Amen. Matteus hoofstuk 7, dis deel van die bergpredikasie, dis so aan die einde van die bergpredikasie, wat Jesus daar 'n hele aantal riglyne gee rondom wat van ons as sy kinders verwag word, hoe ons behoort te lewe, en dan hier aan die einde, nader aan die einde van die bergpredikasie by vers 21, is dit eintlik 'n harde woord of 'n harde stelling wat hy maak hierso in vers 21, wat hy eintlik die aanspreek, die wat hulle self as goed beskou, of beskou dat hulle op die regte pad is, kom sê hy daar vir hulle, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in U naam geprofeteer, en U naam duiwels uitgedrywe, en U naam baie kragtig gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Elkeen wat dan na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die wind het gewaai en teen daardie huis gestorm en dit het nie geval nie. Want sy fondament was op die rots en elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie, sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand gebou het. En die reën het geval en die waterstroom het gekom en die wind het gewaai en teen daardie huis aangestorm. En dit het geval en sy val was groot. En toe Jesus hierdie woorde geëindig het, was die skare verslae oor sy leer en hy het hulle geleer soos een wat gesag het, nie soos die skrifgeleerdes nie. Net tot sover. Here, baie dankie ook vir die woord wat ons uit kan lees en dankie dat die woord vars en nuut is en elke keer wanneer ons dit oopmaak, dit lees tot ons spreek en nooit oud raak nie. Daarom kom vra ons ook Here dat U ook in hierdie oggend tot ons harte kom spreek. Ja, Here kom ook
bring U dit tuis, bring U die boodskap tuis, wat U in ons harte wil vasmaak. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Namaaksels. Ons almal weet wat namaaksels is. Dalk is die Engelse woord meer bekend. Fakes. Jy weet nie wat 'n fake is nie. Ons almal weet wat 'n fake is. Dit is iets wat lyk soos die regte ding, maar dit is nie die oorspronklike nie. Dit is nie die regte ding nie. En ons kry baie namaaksels deesdae. Baie produkte word op 'n goedkoper manier gemaak. Dit lyk of dit dien dieselfde doel of verrig dieselfde funksie, maar dit is 'n namaaksel van die oorspronklike. Die gehalte is nie dieselfde as wat die oorspronklike sou gewees het nie. Ons kan verskeie dinge opnoem wat namaaksels is, wat iets naboots, maar nie die werklike is nie. Dinge wat ons elke dag gebruik, so kan ons maar vir onsself opnoem, maar soos ons gesê het, dis nie die ware Jakob nie. Dit lyk soos die regte ding, soos die ware Jakob, maar dit is nie. Nou weet ons ook, ons kry nie net produkte wat namaaksels is nie, ons kry ook mense wat fakes is. Stem julle saam? Seker almal van ons het al met mense te doen gekry wat voorgee om iemand te wees wie hulle nie is nie. Is dit waar? En as ons moet eerlik wees, van ons het ook al in daai slaggat geval, om soms voor te gee iets wat ons nie werklik is nie. So, dit is so amper iets deel van ons, van die normaal geword, om met namaaksels te doen te kry, of self net so bietjie fake te wees met hy. So dit is iets wat in ons alledaagse lewe wel bekend is aan ons, en ongelukkig ook in ons Christelike lewe. En Jesus kom spreek dit hier aan in hierdie gedeelte, kom praat hy oor namaaksels of fake Christene, as ons dit so kon noem. Hy praat hier met persone wat hulle self as reg beskou het, persone wat gedink het hulle is op die regte pad, hulle het al die regte dinge doen al die regte dinge. Maar hy sê vir hulle, ek ken julle nie. Daar is nie 'n verhouding. Ek het nie 'n verhouding met julle nie. Ek ken julle nie. Julle is namaaksels, julle maak asof julle werklik kinders van my is. Maar julle is nie. 'n Harde woord wat hy hierso gee, maar dit laat ons ook almal dink. Dus waar staan ek? Hoe opreg is ek in my verhouding met God? Hy sê hierso, nie elkeen wat vir my sê Here, Here sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. Dan kom sê hy vir ons, wat is die voorwaarde? Hy sê, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. So die voorwaarde is elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Wat hy hierso sê is, ons kan al die regte dinge doen, hierdie skyn voorgee, maar nog steeds nie die wil van God doen nie. Ons lees in Johannes hoofstuk 3 van 'n gesprek wat Jesus met Nikodemus het. Nikodemus, 'n welbekende man, 'n geleerde man, kom in die aand na Jesus toe en hy kom vra vir Jesus, wat moet ek doen om die koninkryk van God te beerwe? Dieselfde terminologie wat ons hier so sien, die koninkryk van die hemele. En Nikodemus kom vra vir Jesus, wat moet ek doen om dit te beerwe? Is daar iets, kan ek nog iets goeds doen, kan ek nog gee? Wat moet ek doen? En Jesus kom antwoord hom, daar in vers 3, en hy kom stel dit baie duidelik, wat die voorwaarde is, om in die koninkryk van God in te gaan. Hy sê vir hom, as iemand nie weergebore word nie, kan hulle die koninkryk van God nie binnegaan nie. So maklik soos dit. As iemand nie weergebore word, kan hy die koninkryk van God nie binnegaan nie. Dan gaan hy aan om te verduidelik, hy sê, dis die tweede geboorte uit die gees, uit die eerste geboorte is uit die vlees, die geboorte uit water, die tweede geboorte is uit
gees uit, met ander woorde, in God se koninkryk, in God se familie. En dis daar wat ons verhouding met hom begin. Want wat gebeur as 'n kind gebore word? As 'n kind gebore word, word hy verwelkom in 'n familie. En daar's dadelik 'n verhouding tussen die kind en die ouers en die familie ook, die uitgebreide familie. En dit is my wonderlik hoe God vir ons praktiese voorbeelde gee ook in ons alledaagse lewe oor ons verhouding met hom. Met die wedergeboorte begin ek dan ook, tree ek dan ook in verhouding met God. En hy kom sê, sonder dit, sonder daardie verhouding, kan ek die koninkryk van God nie binne gaan nie. Maar dit begin by 'n besluit wat u en ek moet maak. Dit begin by 'n besluit wat u en ek moet maak om my lewe aan God oor te gee, te bekeer, weg te draai van dit wat nie van God is nie. Weg te draai van wat ek weet God nie behaag nie. En aan God oor te gee en die wedergeboorte deelagtig te word. Wanneer ek hom oorgee aan hom, dan alleen kan ek weer gebore word. Kan ek deel word van die familie van God. Kan ek sy kind genoem word. 1 Johannes 1 vers 12 sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God genoem te word. Soos dan, wanneer ek hom aanneem, wanneer ek aan hom oorgee, hom Heer en meester van my lewe maak. Sien, dit kom alles terug na verhouding. 'n Verhouding met God. En met weergeboorte, soos ons mekaar gesê het, tree ek in hierdie verhouding. Dis dan wanneer ek deel word van God se familie in verhouding met hom kom. En dit is wat God van ons vra. Dit is die belangrikste punt wat hy van ons verwag. En dis al maniere hoe ons kan doen dit wat hy van ons vra. Dit wat hy in sy woord vir ons stel. Met ons eie kan ons nie genoeg doen nie. Dan kom ons terug by die gedeelte wat ons gelees het. Om al die goeie dinge te doen. Alles wat ons dink reg is, maar daar's nie iets dieper nie, daar's nie 'n fondasie nie, daar's nie 'n verhouding waarop dit gebou is nie. Alles te vergeefs. My verhouding met God behoort my nommer 1 prioriteit te wees. En Here het die laaste ruk vir my so duidelik kom maak en op verskeie plekke kom deurgee en ook en ek het so deurgebring in die boodskappe wat ek ook oor hierdie tyd af gebring het, hoe belangrik dit is om ons verhouding met God reg te hê, dat hy van ons vra dat ons 'n intieme, persoonlike verhouding met God sal hê. Maar wat gebeur? Baie keer verloor ons fokus. Ons weet wat al die regte dinge is, ons lees God se woord, ons weet wat is die regte dinge om te doen. Ons dink ons weet wat God van ons verwag en ons doen dit. Ons raak so besig om al die regte dinge te doen, dat dit ons tyd in beslag neem, dat ons nie dit wat belangrik is, ag gee nie. Dat ons tyd met God afskeep, ons verhouding met God, wat ons eerste liefde behoort te wees, en alles daarna, behoort daarna in plek te val, skeep ons af, raak ons lou. Soos in die gemeente, die brief van die gemeente in Efese, wat Johannes daar skryf, wat God vir die gemeente sê, ek het dit teen julle, dat julle eerste liefde verlaat het. Hy kom vertel van al die goeie werk wat hulle gedoen het, en hy kom bemoedig hulle ook daardeur, dat hulle vir daardie goeie werke doen, maar dit alles is te vergeefs, want hulle eerste liefde, dit wat God as ons nommer 1 prioriteit van ons vra, wat die belangrikste is, waaruit alles verder uitstroom, agterweeg gelaat het. En ek het nodig om vir onsself uit te maak, waar staan ons vanoggend? Hoe lyk ons prioriteite? Hoe lyk ons verhouding met God? Begin dit? Is dit ons nommer 1 prioriteit? Is dit waar my lewe begin? Waarvan ek alles anders beplan, doen? Of moet my verhouding met God maar iewers inpas in my besige skedule, terwyl ek besig is om al die regte dinge te doen, al die goeie dinge te doen. Ons het nodig om vir ons uit te maak,
En die verhouding wat God van ons vra, is 'n intieme, lewende liefdesverhouding. En die liefde, soos ons al ook oor afgelope tyd al vir mekaar gesê het, die liefde wat God vir ons het, is nie 'n voorwaardelike liefde, of 'n liefde wat iets terug verwag, soos ons liefde vir ons medemens dikwels is nie, wat ons, ek sal jou lief hê in ruil dat jy vir my iets doen. Nee, die liefde wat God vir ons het, is 'n onvoorwaardelike liefde. Ten spyte van wie ons is, het hy ons lief. As ons net 'n bietjie verder in Johannes hoofstuk 3 lees, daar waar Jesus met Nikodemus gepraat het, sê hy daar in die welbekende vers in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Daardie onvoorwaardelike liefde wat hy vir ons het, en dit is die basis, behoort die basis te wees van ons verhouding met hom. God wil 'n lewende, intieme verhouding met ons hê. En soos met al die dinge wat God vir ons in sy woord vra, kom gee hy vir ons voorbeelde. En ons sien talle voorbeelde so reg deur sy woord. Van wat God van ons verwag, hoe ons hoort te leef, wat hoort ons te doen, en hoe kan ons hom as nommer 1 in ons lewe stel. Een voorbeeld wat vir my uitstaan, is Abraham. God verwys na Abraham as 'n vriend van hom. 2 Kronieke 20 vers 7 lees ons, en Abraham was 'n vriend van God. So dit wys, wat is daai noue verhouding wat hulle gehad het, daardie onvoorwaardelike liefde, vriendskap, intieme verhouding wat God en Abraham gehad het, dat hy so naby aan God geleef het, dat hy geweet het wat God van hom verwag, dat hy geweet het hoe hy behoort te lewe, en dis waarom hy voor God kon kom, toe hy vir God kon pleit ook vir Lot, kon intree, want hy het geweet wat is God se hart, en wat behaag God. En dit wat hy gedoen het, dit wat Abraham bereik het, was juis vanuit sy verhouding met God. Abraham het ook foute gemaak, maar dit word oorskadu. Hy het by God teruggekom, juis uit sy verhouding met God, kon hy terugkom na God en dit regstel. Ons sien daardie naby verhouding, daardie intieme verhouding wat God en Abraham gehad het, en dit is wat hy van u en van my vra. Hy wil so naby verhouding met ons hê, dat hy ons nommer 1 is in ons lewe, en alles wat ons doen, alles wat ons dink, alles wat ons beplan, daaruit voortvloei. Want dit is wat hy van ons vra, en as ons hom nommer 1 in ons lewe stel, dan kan ons voortgaan, dan kan ons die krag hê, dis dan wanneer ons uit sy krag kan lewe, om dit te doen wat hy van ons vra. Uit onsself kan ons probeer, maar ons gaan val op 'n punt. Ons kan self die goeie dinge probeer doen, die mooi dinge probeer doen, maar sal nooit genoeg wees, as ons nie 'n verhouding met God staan nie. Vandaar die voorbeeld wat hier gebruik word in die gedeelte wat ons saam gelees het. Ons almal het al die storie geleer in die sonnaskool van die wyse en die dwaase man. Albei het huise gebou, indrukwekkende huise, mooi huise, en op die oog af het albei goed gelyk. Maar wat gebeur toe die storms kom, toe dit moeilik raak, toe die storms van die lewe kom? Die een wat sy basis, sy verhouding, sy fundament reg was, ons kan vergelyk met die persoon wat in verhouding, intieme verhouding met God leef, en bly staan. Hy is nie die storm gespaar nie, en nog steeds deur die storm gegaan, maar hy bly staan. Maar die een is se fondasie nie reg was nie, het geval. En al die mooi wat opgebou was te vergeefs. Dink 'n bietjie, waar staan u vanmôre in die verhouding met God? Is die fondasie reg? Is hy die nommer 1 prioriteit? Soos ek sê, dit wil God kom gee vir ons voorbeelde in sy woord, so kosbaar, van alles wat hy van ons vra. En dan vir my so interessant gewees, toe ek bietjie oplees,
oor ons verhouding met God. In God se woord word ons verhouding met hom uitgebeeld deur 'n bekende berg waarvan ons veral in die Ou Testament lees. Dis die berg Hebron. En as 'n bietjie kyk wat Hebron beteken. Hebron beteken gemeenskap of vriendskap. Ons lees baie van die berg Hebron, maar min besef ons dat daar soveel dieper agter dit is. Die naam Hebron beteken gemeenskap. En as ons kyk weer na Abraham, sien ons dat dit juist by Hebron was, of naby Hebron was, wat Abraham met God ontmoet het, wat God met hom kon spreek het. Ons sien ook dat die spelonk van Magpela waar Abraham en Sarah begrawe is by Hebron. Besonder as ons dit so deurtrek. Die Abraham wat 'n vriend van God was, wat juist dan by Hebron, by die berg van gemeenskap, die berg van vriendskap, dan ook begrawe is, te ruste gelê is. Abraham het daar met God ontmoet, en dit is waar hy ook te ruste gelê is. God wil hê dat ons sal leef vanaf die berg van vriendskap, die berg van gemeenskap met hom. Ons sal lewe vanuit Hebron. En dan sien, as ons bietjie kyk, die berg Hebron is die hoogste punt in Israel. So ook, wat God van ons vra, is dat ons verhouding met hom, die hoogste, die nommer 1, die piek sal wees, waaruit alles vloei. Ons verhouding met die almagtige God. God wat alles gemaak het, maar wat ook in verhouding met my en u wil staan. Ons sien dit, dat Dawid het ook vanuit daardie perspektief en daardie vooruitsig gelewe vanuit God se teenwoordigheid. Ons sien dit duidelik in Dawid se psalms as hy skryf, en onder andere in Psalm 73 wat hy eintlik voor die Here kom kla en sê, Here, ek kyk na die ongelowiges, ek kyk na die om my, kyk hoe goed doen hulle, die wat u nie behaag nie, die slegte mense, kyk hoe goed gaan dit met hulle, en hy kom kla voor God. Maar dan sien ons hoe Dawid juis weer voor God gekom het, en God se teenwoordigheid gekom het, en besef het, as hy later in dieselfde psalm wat weer skryf en sê, ek was in God se teenwoordigheid, ook in die teenwoordigheid van die Here gaan, het ek gesien wat hulle uiteinde is. En God sal met hulle afreken. Wat hy sê is, God, ek weet, al gaan dit met my moeilik, en dit lyk of dit goed gaan met die wat God nie behaag nie, weet ek wat my uiteinde is. Ek is in verhouding met die lewende God. En Dawid het geleef vanuit God se perspektief, gelewe vanuit daardie noue, intieme verhouding met God. Hoe meer tyd ons in God se teenwoordigheid by Hebron spandeer, hoe meer leer ons sy wil ken. Soos met enige verhouding, het ons ook al vir mekaar gesê, hoe groei ons in 'n verhouding met mekaar? Dis om tyd saam te spandeer. Kwaliteit tyd. Nie net afgejaag of so vinnig hier en daar 'n woordjie te wissel nie. Kwaliteit tyd saam te spandeer. Dis al hoe ek my medemens, hoe ek my vrou leer ken, seer saam met haar tyd te spandeer, met haar te praat, saam dinge te doen. Net so in my verhouding met God. As ek tyd maak om in sy teenwoordigheid by Hebron te verkeer, by die berg van gemeenskap, dan leer ek God se wil ken. Dan leer ek meer van hom ken. Dan kry ek die krag juis om te doen dit wat hy van my vra, om te lewe soos wat hy ook vir my in sy woord sê. Behalwe dat Hebron die hoogste punt in Israel is en alles daaruit vloei, sien ons, tweedens sien ons Hebron was die blyplek van Caleb. Caleb leer ons ken as een van die 12 verspieders. Hy saam met Josua was die twee wat eintlik na God geluister het, wat
gesien het wat God in gedagte het, en teruggekom het en die positiewe boodskap gebring het. Hebron was ook 'n kryger, maar wat oorlog gemaak het. En hy was 'n groot kryger, hy was bekend vir sy oorwinnings wat hy bereik het, en sy groot gevegte wat hy geveg het. Dit alles, sien ons, het voortgespruit vanuit sy verhouding met God. Want dit is sy verhouding met God wat hom 'n kragtige oorwinnaar gemaak het. Caleb het vir God gevra vir Horeb, en God het dit aan hom gegee. En dit was dan ook sy blyplek gewees, die berg van vriendskap. Caleb se hart was reg, en daarom het God hom vanuit oorwinning laat leef. En so kan ons ook. As ons lewe vanuit Horeb, vanuit Hebron, dan kan ons enigiets aanpak. Dan kan ons enige stryd binne gaan, enigiets deurgaan. Want ons weet, God is met my. Soos hy met Caleb was, so hy vir Caleb die een oorwinning na die ander gegee het en hom 'n sterk kryger gemaak het. Maar dit was wel bekend dat Caleb tot God se eer geveg het, dat Caleb vanuit sy verhouding met God geleef het. As ons in 'n intieme en noue verhouding met God is, kan ons ook in oorwinning lewe. Dan gee ons die krag, die instaatstelling om deur enigiets te gaan, want ons prioriteite is reg. Ons krag is van hom. Ons sien dan die volgende plek, die intieme verhouding met God, deur by Hebron te bly, stel ons in staat om die reëse in ons lewens en ook in ander se lewens te verslaan. Nog steeds Caleb het die berg Hebron was vroeër het die reus Arba, van daardie naam Gerhard Arba, het hy daar op die berg gewoon, en dit was sy gebied, en Caleb het hom verslaan, en die berg sy naam dan terug verander na Hebron toe. Met ander woorde, die berg van vriendskap, gemeenskap met God. So dit is weer eens net vir ons 'n bewys, ons verhouding met God, deur by Hebron te bly, te fokus op wat vir God belangrik is, wat hy van ons vra, stel ons in staat, nie alleen om enigiets deur te gaan nie, maar ook dit wat ons as reëse sien, dit wat vir ons te groot is, dit wat vir ons te erg is om deur te gaan, soms in ons lewens, soms in ons medemense lewens, kan ons oorwin, as ons lewe vanuit Hebron, vanuit ons verhouding met God. God wil hê dat u en ek 'n lewe van oorwinning sal leef, vanuit ons verhouding met hom. Verder sien ons 'n Hebron lewenswyse stel ons in staat om in autoriteit te leef. Want ons sien Dawid is as koning gesalf by Hebron. By Hebron is Dawid as koning oor Juda gesalf, en vandaar het hy 7 jaar geregeer. Daar het God hom die autoriteit gegee om vanuit sy verhouding met hom die volk te regeer. Die oorwinning, soos wat hy vir Dawid gegee, die autoriteit oor sonde, oor versoeking, kom gee God vir ons, as ons lewe vanuit Hebron. As ons fokus stel op ons verhouding met hom ons nommer 1 maak, en van daar alles anders laat spruit, dan alleen, kom stel hy ons in staat, kom gee hy ons die autoriteit, nie uit ons eie krag nie. Uit ons eie krag gaan ons val, gaan ons ingee vir elke versoeking, gaan ons toegee vir elke sonde, elke ding wat nie van God is nie. Maar as ek lewe vanuit Hebron, dan gee my die autoriteit om my lewe van oorwinning te lewe.
In die volgende plek sien ons hierdie berg van gemeenskap, Hebron, word 'n veilige toevlug. Wat ons verder sien, as ons God se woord lees, sien ons hierdie berg van gemeenskap, Hebron, is ook gestel as een van 6 plekke, 6 stede in Israel, waarheen 'n persoon kon vlug, as hulle per ongeluk iemand anders se lewe geneem het. As hulle na daardie toevlugstede kon gevlug het, dan mag daar nie iets aan hulle gedoen geword het nie. En relevant en baie insiggewend dat Hebron een van daardie plekke was. So, by die berg van gemeenskap, die berg van verhouding met God, kan ons toevlug vind. 'n Toevlug is daar waar ek kan gaan, midde in die gevaar, midde wanneer ek vir my lewe vrees, wanneer ek nie meer weet waar nie, kan ek daar na my toevlug toe gaan, en weet, ek is veilig. Dink aan Psalm 46, wat die psalmskrywer vir God beskryf, as sy toevlug, daar waar hy kan wees, waar hy kan gaan, en veilig wees. So ook, wanneer u en ek nie weet nie, wanneer ek vrees, wanneer ek nie vorentoe weet, en juist hoeveel te meer in die tyd waarin ons leef, waar baie dinge onseker is, wat ons nie weet wat die toekoms mag inhou nie, wat ons self nie weet wat môre mag inhou nie, wat daar gevaar dreig vir ons almal. Kan ons midde dit, kan ons na God toe gaan, hy is ons toevlug, kan ons by Hebron ons skuiling vind. Is dit nie besonders nie? God se begeerte is dat u en ek sal lewe vanuit ons verhouding met hom. Waar staan u dan ook vanoggend? Hoe lyk u verhouding met hom? Lewe u vanuit Hebron? Lewe u vanuit daardie gemeenskap, daardie verhouding, daardie liefde van God? Of is hy maar net nog een van die dinge wat jy moet doen? Nie iets wat jy moet aftik op die lysie van goed wat behoort gedoen te word. My tyd met God, as ek nie tyd het nie, ek is so besig, ek sal kyk of ek God iewers kan aanpas. Wat God van ons vra, is dat ons prioriteite sal regkry, dat Hebron, alles, ons verhouding met hom, vanuit daaruit sal vloei, ons lewe vanuit daar gerig sal word, dat dit ons fokus bepaal, dat alles anders van daar in plek val, nie andersom nie. Jesus kom praat met die mense hier waar hy in die bergpredikasie kom preek, en hulle kom aanspreek, sterk aanspreek, en hulle kom sê, nie elkeen wat vir my sê, Here sal ingaan in die koninkryk van God nie. En hulle sal sê, maar ons het al hierdie goeie goed gedoen, daar in die volgende vers. Baie sal sê, Here, het ons nie in u naam geprofeteer, en u naam duiwels uitgedrywe, en u naam baie kragtig gedoen nie. En ek sal sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid verwerk. In ander woorde, daar was nooit 'n diep, intieme verhouding. Ek weet nie van u nie, maar ek wil nie daar wees. Ek wil nie voor die Here staan aan die einde van my lewe, dat hy vir my moet sê, gaan weg. Ek het jou nie geken nie. Al het jy al hierdie goeie goed gedoen, al het jy al hierdie belangrike dinge gedoen, dit wat reg is, dit wat goed lyk, dit wat 'n Christen behoort te doen. Maar die basis was nie reg nie. Die verhouding was nie daar nie. So kom word ons elkeen aangespreek vanmôre om te kom kyk na ons prioriteite. Wat is vir ons belangrik? Is God, my verhouding met God, my nommer 1 prioriteit. As
As ek sê, ek het daardie besluit geneem om my lewe aan hom oor te gee. Ek het my lewe omgedraai. Ek het die wedergeboorte deelagtig geword en sy gees ontvang. Dan behoort hy my nommer 1 prioriteit te wees. En alles van verder van daaruit vloei. Nie andersom nie. Mag die Here ons genade gee om stil te raak en elkeen selfondersoek te gaan doen. En indien nodig sal terugkom na God. Terugkom na Hebron, na gemeenskap met hom. Amen. Here, baie dankie ook vir hierdie oggend. Dankie vir die woord wat tot ons spreek en dankie vir die woord wat altyd vars en nuut is, dat U ook so vir ons kom aanspreek en ons lewens inspreek. En eintlik vermaan vanoggend, Here, wat ons aangemaan word om te gaan kyk, hoe lyk ons prioriteite? Is U ons nommer 1 prioriteit? Is dit wat U van ons verwag? U vra dat U die belangrikste in ons lewe is en alles anders daaruit voortsproei? Indien dit nie so is, die Here, kom bid ek vir elkeen hier vanmôre en elkeen wat luister na hierdie boodskap. Vra Vader dat U die genade sal gee vir elkeen om nog die geleentheid te hê om dit reg te stel, om hulle prioriteite reg te stel en ook die seën kan belewe van 'n verhouding met U, van 'n lewe vanuit Hebron. Amen. Van die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van sy Heilige Gees, wees en bly met elkeen van u. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore, forevermore, forevermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father and the fellowship of the Holy Spirit